van hierdie week se Lux Mundi FM 40 dae veldtog het ons het goed gedink om met een of twee lidmate te gesels oor hulle ervaring. Ons is nou deur die eerste week en ek gesels nou met Stefanie Engelbreg. Stefanie, ja, hoe het julle dit ervaar tot dusver? Ja, Lisa, ek is opgewonde oor die 40 dae veldtog. Dit is vir my lekker om te weet, ons gaan vir 'n bepaalde tyd bietjie stilstaan en dieper delf oor 'n aktuele tema wat ek vir die res van my lewe kan toepas en ander mense kan help om bietjie anders te kyk. Nou die eerste week handel oor kyk anders na God. En dit is vir my waar alles begin, is by God. En hy het sy seun vir ons gestuur en veral in gedurende hierdie COVID-19 pandemie waar alles so onseker is en alles wat ons geken het, het verander, hoef ons nie bang te wees nie. Want ons kan net aan Jesus vashou en op hom vertrou, want hy is die weg, die waarheid en die lewe. En hy sal die uitkoms gee. Ons ervaar die 40 dae veldtog tot dusver baie positief. Dis 'n nuwe geleentheid wat mense kry om 'n bietjie voorraadopname te vat van jou geestelike lewe en ook jy weet hoe jy mense geestelike dinge sien. Dit laat my dink aan my jong dae as ek gediagnoseer met glaukoom, is waar jy kantvisie verloor. En uiteindelik word mense nou maar blind en hulle vertraag dit nou maar met druppeltjies en so aan. En seker na 10 jaar het Pretoria Ooginstituut vir my laat weet, hulle het 'n nuwe masjien gekry om retina te kan, die dikte te kan meet en het my toe getoets. En daar sê hulle vir my, ek is gesond, ek mekeer niks nie. Ek was so verlig gewees. En dit is ook in 'n mens geestelike lewe, ons het Jesus nodig om ons te kan verlos van daai geestelike blindheid. En ons sien uit na die program verder. Hartlik goeiemôre vriende en baie welkom by week 2 van ons veldtog. Julle weet mos van ons veldtog van nuut kyk en waar jy ook al is nou vandag en wanneer jy ook al na hierdie video kyk, baie welkom en mag jy regtig die liefde en die teenwoordigheid van die Here beleef. By week 1 het ons gekyk oor ons prentjie van God en hoe ons hom sien. Week 2 gaan oor myself, maar veral ook oor hoe God myself sien, hoe hy na my kyk, sodat ek die regte en die korrekte beeld van myself sal hê. Ons veldtog se naam is 2020 Visie. Dit pas baie mooi by ons jaartal, maar dit is ook die instrument wat oogkundiges gebruik, blykbaar as jy een van hierdie onderste reëls kan lees, sonder 'n bril op 6 meter, dan het jy 2020 visie. En die reeks gaan daaroor, dat jy helder sal kyk, dat jou lense skoon sal wees, dat jy sal sien soos God jou sien, en vandag dan, dat jy jouself sal sien soos God jou sien. Ek wil ook vir die kinders sê, baie welkom maats, ek gaan vandag vir julle 'n storie vertel van Vadim. Dis 'n kind in die Oekraïne wat in 'n wynvaatjie groot geword het. Kan jy glo? Ek vertel nou die storie en aan die einde van die diens gaan Lensie vir ons die preek en die boodskap baie mooi saamvat. Kom ons begin met 1 Samuel hoofstuk 16 waar daar staan: "Die Here kyk nie na dieselfde dinge as die mens nie. Die mens kyk na die uiterlike, maar die Here kyk na die innerlike dinge." Ons gaan vandag leer om soos God te kyk. Soos 'n ekstraal wat dieper en verder kyk, wat die binnekant sien, so wil die Here ook vir ons help om onsself te sien soos hy ons sien. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, wat 'n wonderlike voorreg om in U naam by mekaar te wees. Here, ons het U baie lief en ons vergader hier in U naam en in U teenwoordigheid. Daar in ons huise of waar ons ook al kyk, is U teenwoordig. Here, U is die Here. U regeer en U is oral en by ons ook nou hier teenwoordig. Dankie Vader vir U wonderlike woord, vir alles wat ons kan leer, ook in hierdie veldtog van nuut kyk, om te kyk soos God kyk. En ons wil bid, Here, dat U ons oë sal verhelder, ons harte sal oopmaak, dat ons sal sien soos U sien. Here, en ons bid, soos ons nou gaan sing, dat alle generasies die knie sal buig
voor u en sal bely dat Jesus die Here is en dat ons sal sien en dat u die oë van ons harte sal oopmaak. Open the eyes of my heart, Lord. Amen. Daar is een nieuwe generatie wat opstaan in ons land. En hulle kreet is Jesus en hulle hart is aan die brand. En hulle voet is bereid om te loop waar Jesus loop. En hulle hart is bereid om te gloe in Godse woord. Daar is een nieuwe generatie in ons land. En hulle glo in Jesus, hulle glo in sy naam. Daar is een nieuwe generatie in ons land. En hier kom ons, en hier kom ons, een nieuwe generatie. Ons is die nieuwe generatie wat opstaan in ons land. En ons kreet is Jesus en ons hart is aan die brand. En ons voet is bereid om te loop waar Jesus loop. En ons hart is bereid om te gloe in Godse woord. Daar is een nieuwe generatie in ons land. En hulle glo in Jesus, hulle glo in sy naam. Daar is een nieuwe generatie in ons land. En hier kom ons, en hier kom ons, die nieuwe generatie. Die mense wat roep na Jesus, die mense wat soek na Jesus, die mense wat soek na ons. Daar is een nieuwe generatie in ons land. En hulle glo in Jesus, hulle glo in sy naam. Daar is een generatie.
ek stil word om by u te wees. Bedaar my hart se donker vrees as ek u hartklop teen my wang kan voel. Verstaan ek wat u woord bedoel. U is wonderbare raadsman, veldtog, leer ons ook sekere geloofsgewoontes aan, wat ons altijd in ons leven kan gebruik. En die eerste twee weke werk ons vooral met wandel in die woord, een manier van bezig wees met die woord, wat die Heere met jou hart praat en jou hart aanraak. Dit gaan nie net oor kennis nie, maar dit gaan oor een ervaring van die woord en om die Heere eerstehands te ervaar. Met ander woorde om te hoor wat hy vir jou sê. In die preek gaan ek vir jou vandag vertel wat die Heere vir my gesê het en wat hy vir my gesê het om vir julle te sê. Maar kom ons begin deur 'n woord refleksie en saam in die woord te wees, sodat die woord kan insink in ons harte. En wat 'n pragtige tekst, Romeine 8 vers 31 tot 39, ons wandel in die woord. Romeine 8 vers 31, wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit, God is vir ons, wie kan dan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons allemaal te red. Sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom skenk nie? Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf. Maar meer as dit, hy is uit die dood opgewek en hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard, daar staan immers geskrywe, dit is oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons soos slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. Hiervan is ek oortuig. Geen dood of lewe of engele of bose magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie, die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. En nou maak ons soos ons doen met wandel in die woord en ons lees weer sekere gedeeltes oor en ons kyk wat praat met my hart en ons herhaal daai gedeelte, laat dit insink en ons vat dit saam as die Here se woord vir my vandag. Wat is nou ons gevolgtrekking? God is vir ons. Wie kan ons veroordeel? God spreek ons vry. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Niks nie. Niks kan ons skei van die liefde van God nie. Liewe vriende, as ons by hierdie tema praat oor die hele saak van hoe God my sien, dan gaan dit mos oor jou identiteit. Hoe sien ek myself?
Hoe denk ik over mezelf? Hoe voel ik over mezelf? Wie is ik? Hoe zien andere mensen mij? En hoe zien God mij? Ons het dikwijls valse prentjies over onszelf. Want dit wordt gevormd door die manier waarop je groot geworden het. Dit wat andere mensen voor jou gesê het. Of ervarings door jou leven, wat jou gevormd het op een manier dat je vandaag denkt over jezelf, zoals je denkt over jezelf. Maar het is dikwijls valse prentjies. Het is dikwijls valse prentjies. En ons moet dit corrigeren met die prentjie wat God van jou heeft vandaag. En om dit te illustreren, gaan ons kijken nou naar die story van Vadim uit die Oekraïne. Dit gaan oor een weggooi kind wat een winner in Christus geworden het. Okert en Michelle Potgieter is ons zendelingen in die Oekraïne. En hulle vertel hier die story, een ware verhaal. En hulle het een video gemaakt oor Vadim wat ons nou gaan kijken. Hierdie kind is so mishandeld door sy ouders. Hy het in sy eerste levensjare binnen in een vaaikie gewoon. Hy het hom aangehou soos 'n aapie in een hok en hom net gevoer. As gevolg van hierdie omstandighede het sy bene en arms nie mooi ontwikkel nie, want hy kon nie speel en hardloop en oefen soos ander kinders op een normale manier nie. Toe hy bietjie ouer word, het hy daarom in 'n kinderhuis beland, want sy ouders was alkoholiste en was gedurig pap dronk geweest. In die kinderhuis het hy met sy gebreke ook een harde tyd gehad. Daar is hy mishandel, hy het nie altyd genoeg kos gekry nie. Hy het baie swaar gekry, tot op 'n dag het daar sendelinge gekom na die kinderhuis. En hulle het die boodskap van Jesus vir die kinders vertel, wat die met sy hart vir die Here oopgemaak. En sy hele lewe het verander, sy hele manier van kyk op homself en sy omstandighede het verander, soveel so, dat hy vandag een toegewijde gelovige in die gemeente van René in die Oekraïne is. Hy is getrouwd met een prachtige vrouw, hy het een mooi dochterkie, en hy maak die mooiste skilderye. Verder, vertel hy van Jezus en sy vrymakende kracht, oral waar hy kom. Kom ons kyk naar die video.
Dalk voel jy vandag soos Vadim in die kinderhuis gevoel het. Dalk voel jy waardeloos of skuldig of skaam of soos 'n totale verloorder omdat 'n klomp dinge in hierdie lewe teen jou draai. Romeine 8 sê, kyk weer, sien jouself soos God jou sien. En as God na jou kyk, dan sê hy, wow, wow, hy sê vir jou, wow, want jy is 'n wow mens. En ons gaan hierdie drie letters, W-O-W, gebruik, om te leer hoe God na ons kyk, uit Romeine 8. En dan sien ons, jy is waardevol, jy is onskuldig deur Jesus, en jy is 'n wenner. Waardig, waardevol, onskuldig, en 'n wenner. Ons begin met die eerste siening van jouself, naamlik dat jy waardevol, kosbaar is in God se oë. Want dis wat Paulus hier sê in Romeine 8. Eers skryf hy oor al God se goedheid, oor die redding en genade wat hy vir ons gee, dat ons waarlik vry mense in Christus kan wees. En dan sê hy, wat is ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Sê hy dit. Dis hy, God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? God is vir ons. Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar om oorgelewer aan die kruis, om ons allemaal te red. Jou waarde as mens is onberekenbaar groot. In die Ou Testament in Genesis 22 toets God vir Abraham. Hy gee hom die opdrag om sy eie seun te offer. Abraham is gehoorsaam, plaas die kind op die altaar en net betyds, voorsien die Here 'n lam om in die plek van sy seun te offer. Maar toe Jesus aan die kruis gehang het, het die Vader hom daar gelos, omdat hy end uit die pad moes loop ter wille van my en ter wille van jou. En dit kommunikeer geweldig sterk hoe groot jou waarde is as mens, want het jy al so daaraan gedink dat jou naam op die Here Jesus se lippe was terwyl hy daar aan die kruis gehang het, toe hy uitgeroep het, dit is volbring, was dit vir jou. Dis hoe kosbaar jy is as mens. You are to die for. Dis wat Jesus doen, dis wat hy vir jou gedoen het. God is vir jou, daarom sien jouself anders. God is aan jou kant, God is by jou. En nou het ons dikwels hierdie negatiewe emosies van, het my lewe regtig waarde? Is daar genoeg betekenis in my lewe? En as jy dalk werkloos is, of jy gaan deur 'n egskeiding, of deur 'n liefdesteleurstelling, dan voel 'n mens, ag nee, my lewe werk nou nie lekker nie, en soms voel ek oorbodig, of uitgesluit, of onwelkom, en dan het ek negatiewe gedagtes oor myself. Is ek dan nog waardevol? En die woord sê, ja, duisendmaal ja, want jou waarde word bepaal deur die manier waarop God na jou kyk, deur sy seun Jesus Christus. Dis die bril waarmee hy na jou kyk, nie deur dit wat jy nou op aarde ervaar nie, nie deur dinge wat skeefloop of deur die opinies van mense nie. Jou waarde word deur God bepaal. Hy is jou skepper, hy is jou maker. Jou waarde word nie bepaal deur jou talente of jou welvaart of jou sukses of jou intelligensie of jou skoonheid of enige ander uiterlike dinge nie. Nee, jou waarde word bepaal deur God, ons Vader, wat na jou kyk en sê, ek is vir jou.
ek is aan jou kant. Jy het waarde. En ek kan sê, ja, dankie Here, ek behoort aan U. God is vir my. En dan sê vers 35, wie of wat kan ons van die liefde van Christus skei? Niks, niks, niks. Niks nie, nooit nie. Niks kan ons skei van die liefde nie. Daar is niks wat kan gebeur wat ons kan skei van Godse liefde nie. Philip Yancey sê, daar is niks wat jy kan doen dat God jou meer sal lief hê nie. Maar daar is net soveel ook niks wat jy kan doen dat God jou minder sal lief hê nie. Sy liefde maak van jou die beste weergawe van jouself. Godse liefde laat jou floreer. Kyk maar na die verhaal van Vadim. Die man floreer, ten spyte van talle beperkings en een stikkende achtergrond. In een gebroken lewe word hy hier die waardevolle skat wat die Here se liefde en boodskap uitstraal. Jy kan ook so lewe binnen een stroom van Godse liefde en sy liefde altyd uitstraal. Romeine 5 vers 5 sê, hy stort sy liefde in ons harte uit. En ek nooi jou vandag uit. Gaan saam met die stroom. Gaan saam met die stroom. Laat sy liefde in jou vloei. Laat sy liefde deur jou vloei. Jy is God sy lieflingkind. Het jy al so daaroor gedink? Ons dik baie mal en sê ons is sondaars, ons is gebroke mense. Ja, dit is waar. Maar ons is verloste sondaars. Ons is vrygemaakte mense. 1 Johannes sê, ons is God se geliefde kinders. So, jy is God se lieflingkind. Glo jy dit? Sê dit dan hardop saam. Almal saam, hardop. Ek is God se lieflingkind. Jy is waardevol. Jy is 'n wow mens. Jy is waardevol in God se oë. Kyk na jouself soos hy na jou kyk. Die tweede letter van wow is o, dit staan vir onskuldig, of die vryheid wat ons het. Wie kan jou aankla, vers 33, wie kan jou veroordeel, wie kan jou skuldig bevind? Niemand nie, want Jesus het jou vrygespreek en God kyk na jou deur die filter van die bloed van sy seun, Jesus Christus. Soms probeer die bose ons afrem, soms probeer die bose ons skuldig laat voel, of ons voel skaam, of ons voel magteloos. En dan kan jy nie 'n getuie vir die Here wees nie. Moenie dit toelaat nie. Wie kan jou aankla? Wie kan jou laat skuldig of skaam voel? Niks of niemand nie. Die probleem van sonde en skuld en straf en oordeel is mos afgehandel op Golgotha. Daar het Jesus sy lewe vir jou gegee en jou vrygespreek. So kyk hy na jou met 'n groot breë glimlag en sê, jy is my vrygespreekte kind. Gaan in vrede. Jy is onskuldig. Wat 'n wonderlike uitspraak van God oor ons. En as daai negatiewe emosies hier so opwel in jou binneste, daai skuldgevoelens, partymal sukkel ons met selfverwyte. Soms voel ons minder waardig, as vol van slegte ervarings of wat ook al gebeur, dan is dit leuns wat jy glo oor jouself. Korrigeer dit met dit wat God sê oor jouself. Moenie jou lense verdof deur die manier waarop jy geleer het om na jouself te kyk nie. Moenie dat gedagtes, negatiewe gedagtes, jou aftrek in 'n negatiewe spiraal en jou vreugde steel nie. Mag nie, jy mag dit nie toelaat nie. Ons teks verklaar in swart ink op wit papier jou onskuld. Jy is vry deur geloof in Jesus. Jou verlede bestaan nie meer nie. Neil Anderson sê, we are saved by what we believe, not by how we behave. We are saved by what we believe. Ons word gered deur die genade van ons Here Jesus Christus in wie ons glo, nie deur dit wat ons doen of nie doen nie. Sommige mense sukkel om God se liefde, se onvoorwaardelike liefde
net te aanvaar. Maar denk aan die story van die verlore seun in Lukas 15. Hierdie kind het weggeloop, hy het sy pa se geld gemors, hy het sedeloos gelewe en in 'n varkhok beland, en toe kom hy terug na sy pa toe, toe dink hy, o, pa, as ek tog nog maar net een van jou werkers of jou slawe kan wees, dat ek net weer 'n bietjie kos kan kry, en om net naby jou huis kan wees, wat sê die vader? Nonsens! Jy is 'n kind in my huis, kom terug, hier is vir jou 'n nuwe kleed, 'n goue ring, welkom in my huis, jy is 'n koningskind, want jy het thuis gekom, en ons gaan 'n fees vier, om dit te geniet saam met jou. John Ortberg sê, God's plan is not just for us to be saved by grace, it is for us to live by grace. Ons word nie net gered deur genade nie, ons leef deur genade van dag tot dag, as onskuldige mense, lig en vry, saam met Jesus ons Here. Onthou in hierdie tyd, die vaste punt in jou lewe, is God se liefde vir jou. Baie dinge verander, al wat seker is, is die onsekerheid. In hierdie hele pandemie, en al die chaos, en moeilikheid, en onrustigheid, en deur mekaar lewe wat ons beleef, is daar een vaste punt, en daardie punt is jou anker in God se liefde. Dit verander nooit nie, en dit sal nooit verander nie. Jy is 'n wow mens, jy is waardevol, jy is onskuldig voor die Here. En dit bring my by die derde en laaste letter van wow, jy is 'n wenner soos Vadim, is jy 'n wenner in Christus, jy kan heers saam met hom oor sonde en dood. Ons teks, Romeine 8, is 'n oorwinningslied, dis 'n viering van die oorwinning in Christus wat ons saam met hom beleef. En dan noem hy 'n klomp dinge wat in hierdie lewe gebeur, 'n klomp slegte goed, en hy sê, in al hierdie dinge, in al hierdie slegte ervarings, wat ook al met ons kan gebeur in hierdie lewe, en dit alles is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het, ons heers saam met Jesus oor die sonde, ons staan op saam met Jesus, uit die gebrokenheid en die donkerheid en die swaar kry van hierdie lewe. In vers 38 noem 'n lang lys van beproewende ervarings, en ons weet, dis waar, en ons ervaar dit, en ons voel dit. Jy het ook al gevoel soos 'n slagoffer, of 'n benadeelde. Dalk voel jy vuisvoos, of uitgeslaan soos 'n bokser teen die kruitvloer. Dalk is ander mense besig om jou af te takel. Dalk voel jy uitgebrand of moedeloos. Romeine 8 sê, al jou moeilikheid, al jou slegte ervarings, is deur Christus oorwin. Enig iets wat jou bedreig of moedeloos maak, kan oorwin word, alles, in sy naam, in sy krag, wat jy ook al kan dink, hoe sleg dit ook al met jou gaan, al hierdie dinge, of enig iets anders, wat sleg is, soos die kinders sê, whatever ook al gebeur, Christus se liefde, se oorwinning, sal seëvier in jou lewe, die Here kom na jou en sê, jy kan opstaan en saam met my wen. Jy is 'n wenner. Jy is 'n wenner. Jesus het deur die kruis alles oorwin en alles kom nuut en heel maak deur sy opstandingskrag. Dit is sy liefdesdaad aan jou. In al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars. Ek sluit af. Hoe kyk jy na jouself? Wat bepaal jou siening en denke oor jouself, omstandighede, agtergrond, ander mense, of die woord van die Here, wat vandag deur Romeine 8 vir jou sê, jy is 'n wow mens, jy is 'n wenner, jy is onskuldig, en jy is waardevol. Amen. Kom ons bid nou saam. Dankie Here vir die wonder van u woord. Dankie Here dat u vir ons hierdie oorwinningslied gegee het om te lees en oor te lees, om te wandel in die woord, en ons bid dat hierdie kragtige woord vandag in ons harte sal insink, dat ons dit ons eie sal maak, dat ons hiervolgens sal lewe.
soos u ons sien, Here. Waardevol, onskuldig, wenners. Amen. Dink vir 'n paar oomblikke saam met my oor jou dankoffers. Kom ons sê vandag vir die Here dankie dat ek sy liefling kind is, dat ons sy liefling kinders is. En dit is ook 'n manier waarop ons vir hom dankie sê, dat ons wow mense is, deur ons offers aan hom te bring. Nou is dit tyd vir Lensie. Kom ons luister na Lensie en wat hy vandag te sê het vir ons maats. Wow, het julle gehoor wat oom Johan gesê het? Hy het gesê ons is wow. Nou, waar verstaan wow nou weer? Hoe spel 'n mens wow? Ek weet, w o w. So, waar verstaan die eerste w? Dit staan vir waardevol. Ek is waardevol en jy's waardevol. Dan die o staan vir onskuldig. Maar laat ons net eerlik wees, ons is nie regtig onskuldig nie. Maar Jesus het vir ons gesterf aan die kruis. Daarom is ons nou onskuldig. En niemand kan ons meer skuldig vind nie. En dan die laaste, staan vir wenner. Dat is hy, ons is nou wenners. Hoekom? Want Jesus het vir ons aan die kruis gesterf, hy het die dood oorwin, en nou is ons wenners. So onthou, jy is wow. Maar nie net jy nie, ander maatjies wat in Jesus glo, is ook wow. Daar sy vriende, onthou om die hoofgedagte van hierdie boodskap vir jouself neer te skryf. Dalk het jy hierdie blaadjie, jy het dit ook digitaal gekry, anders skryf jy dit in jou dagboek of in jou notaboek, maar reflekteer op hierdie boodskap. Laat dit insink in jou hart en maak dit jou eie en vertel dit ook vir iemand anders, vir 'n vriend of huismense of skakel in by 'n groep, digitaal of by die kerk. Jy is baie welkom. Gebruik hierdie veldtog regtig om te groei in jou geloof. Want jy is God se wow mens. En terwyl jy lewe in hierdie nuwe week ingaan, wil ek jou seën met die genade van ons Here Jesus Christus, want niks kan jou ooit daarvan skei nie. En die liefde van God ons Vader mag hy altyd by jou wees en onthou, jy is sy liefling kind. En ook die krag en die teenwoordigheid en die inspirasie van die Heilige Gees
wat jou help om Godse liefde na buiten te leef. Amen.